Karen staan reg met kwas en verf. Jy mag dalk dink is gek om in die middel van die somer jou vuurherd op te kikker, maar dis eintlik die ideale tyd. Danksy die warm temperature word die verf vinnig droog en wie wil in ieder geval die hele somer lank in so asvaal vuurherd vaskyk. Hier is wat jy gaan benodig: 'n draadborsel, skuurpapier, twee verskillende greine, 'n blikkie hittebestande spesiale verf en 'n kwas, 'n paar los bakstene en dan net 'n skoppie en 'n besem. Begin deur die losstukke van die gietyster sommer op 'n ou stuk lap of koerant neer te sit. Dis hierso waar jy moet kop hou, want ons moet later die legkaart weer 'n keer aan mekaar sit. Vat die draadborsel en skrob nou die ergste vuiligheid af. Maak veral seker dat jy in die gleufies tussen al die groefies die vuiligheid uitkry. Vat 'n growwe stuk skuurpapier om al die losskilferende verf mee deeglik af te skuur. Vat nou 'n stukkie fyn skuurpapier en skuur al die metaalstukkies, veral waar daar roeskolle is, deeglik glad. Dit is 'n bietjie elbow grease, maar dit gaan beslis die lewe van jou vuurherd verleng. Sodra jy tevrede is met jou skuurdery, vat sommer die besempie en vee al die stof skoon. Nou kom die pret na al die gesweet. Vat die spesiale verf en verf nou die stukke een vir een. Die verfwerk is effens tydrowend, want jy kan slegs een kant op 'n slag verf. Vat sommer 'n paar los bakstene wat jy langs die huis kry of klippe en sit die rooster daarbo-op neer. Dit is bloot sodat jy sommer die kante terselfdertyd kan verf. Vat die kwas en maak seker dat jy die verf tussen al die groefies inkry. Wag tot die verf deeglik droog is en dan draai jy die rooster om en verf die ander kant. Sodra alle stukke geverf is, kan jy die nuut gepoetste stukkies van die legkaart begin terugpak. Met die blink nuwe kaggel is ons nou slaggereed vir die winter.